Goeienaand, luisteraar. Ek maak klaar vanaand met die gedagte wat ek al die heel week behandel en oor baie gesê het. God is getrou, hy is betroubaar tot in alle ewigheid, maar ek gee gou eers ons bidkos. Die Bybel is 'n goudmyn wat wag dat jy sy skatte moet ontgin deur dit te lees. Ons almal moet tyd maak daarvoor. Ek begin deur die skrifversie uit Jesaja 26:4. Vertrou op die Here vir ewig, want in die Here, is 'n ewige rots. Wanneer ons lewens bou op die ewige rots Jesus Christus, sal ons vas staan in alle omstandighede. Net Jesus kan jou voete op vaste grond sit. Daar is niemand soos ons Here Jesus Christus nie. Alle ander grond, soos die Engels sê, 'n sinking sand, waarop jy nie suksesvol jou lewe sal kan bou nie. Ek wil jou bemoedig en versterk, dat Jesus is die rots, waarop jy vir ewig sal kan bly staan en nie sal wankel nie. Luister na Psalm 50:15 in die Engels. I want you to trust me in your times of trouble, so I can rescue you and you can give me glory. Is dit nie mooi nie? As jy deur moeilike tye gaan, gryp hierdie skrif en maak om jou eie. Daar is uitdagings in ons lewe wat die Here geleentheid gee om vir ons wonderwerke te doen. Onthou dat daar niks vir die Here onmoontlik is nie. Jou geloof in die Here moet net nie wankel nie, al gaan jy deur moeilike tye. Dis wanneer jy moed staan in geloof en glo dat niks vir die Here onmoontlik is nie, want vir hom wat glo is alle dinge moontlik. Die Here wil hê dat jy hom sal vertrou in alles. Handelinge 27:21 gaan oor 'n verhaal waar Paulus op pad is na Italië, wanneer hulle skip dan in 'n groot storm kom en hulle vrees vir hulle lewe, verskyn daar 'n engel van die Here aan Paulus gedurende die nag. Hy sê, want daar het in die nag by my gestaan 'n engel van God aan wie ek behoort, wat ek ook dien, en hy het vir my gesê, moenie vrees nie Paulus, jy moet voor die keiser staan en kyk, God het aan jou genade geskenk, dat almal wat saam met jou vaar, sal behoue bly. Dan sê hy vir die man, skep moed, en hy sê wat die Here vir hom gesê het, onthou hulle is in lewensgevaar. Ons weet hoe mense vergaan op skepe, wanneer skepe ondergaan. Dit is 'n baie gevaarlike situasie om in te wees. Hier is Paulus in daai situasie, maar God kom sê vir hom, nie een van al die mense op die skip sal hulle lewe verloor nie. En ons weet dan, die skip strand, die mense wat kan swem moes eers te spring en gaan vir die eiland, die ander het behou gebly op stukke planke en goed. Die Here is 'n ware staatmaker, want hy volbring sy woord aan Paulus en hy is ons kaptein. Is hy die kaptein van jou boot? Is hy jou anker en jou stuurman? Onthou, 'n kaptein verlaat nooit sy boot nie. En die boot waarop ek en u is, wat besig om te seil na die ewigheid toe, gaan nie vergaan nie. Want Jesus, onthou Jesus in die boot met die apostels, disippels, hoe hy die storm stil gemaak het, hulle het behoue gebly. Jy moet nie vrees nie, jou boot gaan nie onder nie. Nie nou nie, never. Want hierdie Jesus wat ons kaptein is, vat ons deur. Vertrou hom net. Voor ons tyd uitloop wil ek iets lees in Hebreërs 6, kosbaar, dit gaan oor Abraham. When God make his promise to Abraham, he back it to the hilt, putting his own reputation on the line. He said, I promise that I will bless you with everything I have. Blessed, blessed, blessed. Abraham stuck it out and got everything that God has promised him. When people make promises that guarantee them by appeal to some authority above them, so that if there is any question that they'll make good on this promise, the authority will back them up. When God wanted to guarantee his promises, he give his word, a rock solid guarantee. God cannot break his word ever. And because his word cannot change, his promise is likewise unchangeable. We
who have run for our lives to God have every reason to grab this promise that gives us hope with both hands and never let go. It's an unbreakable spiritual lifeline, reaching past all appearances right to the very presence of God, the Lord, our God, Jesus Christ. Amen and amen.